Goeiemorgen, baie welkom by ons video-opname van ons erediens vir die 18de Oktober. Die wêreld raak al meer korrup rondom ons. En die duisternis wurg ons, maak ons benoud. Wat maak ons as dit donker word? Iemand sê, gee vir die mense Jesus. Die mense sê, wat moet ek met Jesus maak? Dit begin lyk asof mense so gewoond geraak het aan die donker, dat hulle thuis geraak het daar. Hulle soek nie die lig nie, want in die donker kan hulle lekker wegsteek. So wat maak ons as dit begin donker word? Kom ons bid saam. Here, ons weet dat ons in hierdie tyd die benauwdheid beleef van al hoe meer duisternis, wat wil blyk asof het ons oorweldig. Here, ons leef in 'n wêreld wat al hoe meer korrup raak. En het raak aan die orde van die dag. Dit word soms selfs goed gepraat. Dit maak ons bang en benoud. Ons het U nodig, Jesus. U is ons lig. Bring vir ons hoop. Kom gryp in soos net U kan. Mag ons ook in hierdie oomblikke deur U versterk en bemoedig word. Mag ons perspektief kry wat net U kan bring. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. So die Johannes Evangelie is seker een van die gedeeltes in die Bybel wat die meeste tyd spandeer aan Jesus se ek is uitsprake. Onder andere die feit dat hy sê ek is die lig vir die wêreld. Ons het nodig om nie net kennis te neem van die lig nie. Ons het ook nodig om die lig te ken en na die lig te gaan en in en met hierdie lig te lewe en te laat lewe. So kom ons gaan begin by Johannes 1 en kom ons trek 'n paar lyne om nie net kennis te neem van die lig nie, maar deur hierdie lig beïnvloed te word. In die begin was die woord daar en die woord was by God. En die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie 'n enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis. Die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Daar was 'n man wat deur God gestuur is. Sy naam was Johannes. Hy het gekom om te getuig. Hy moes getuig van die lig, sodat almal deur hom tot geloof kon kom. Hy was self nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Die ware lig wat elke mens verlig, was aan die kom na die wêreld toe. Hy was in die wêreld. Die wêreld het deur hom tot stand gekom en tog het die wêreld hom nie erken nie. Hy het na sy eiendom toe gekom en tog het sy eie mense hom nie aangeneem nie. Maar almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle is dit nie van nature nie, nie deur die drang van 'n mens of die besluit van 'n man nie, maar hulle is uit God gebore. Onthou hierdie woorde. Hulle is uit God gebore. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien. Sy lig kan ons ook sê. Die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het. Vol genade en waarheid. So in hierdie korrupte wêreld waarin ons leef, wat ons benoud maak, kom hierdie woorde steeds na ons. En die vraag bly ook vir ons, wat moet ons met Jesus maak? Wat moet ons met hierdie lig maak? Van die wêreld soek dit nie eens meer nie. Maar ons kan 'n verskil gaan maak. Die volgende gedeelte wat ons by gaan stilstaan, wat eintlik ons fokus teks vir vandag is Johannes 3. Nou, as ons vir mekaar vra, wat maak ons met Jesus? Wat maak ons met die lig? In hierdie gedeelte is Jesus in gesprek met Nikodemus. Hy is 'n Joodse leier en hy verwag dat die Joodse koninkryk weer moet herstel word. Hy soekend na antwoorde en hy hak vas by verkeerde koninkryk. Want die Jode se verwagting was dat die Messias, en dit is nou Jesus, wie hulle nie herken nie, dat die Messias sou kom om die vervalle koninkryk van Israel weer op te rig, die Joodse koninkryk. So hy hak vas by verkeerde koninkryk. En Jesus praat met hom oor God se koninkryk, God se lig. En om dit in te gaan, het jy wedergeboorte nodig. Nikodemus verstaan dit nie.
Hij probeert het letterlijk verklaren. Hij kan niet verstaan hoe kan een mens weer fysisch geboren worden. Maar Jezus praat van een geestelijke geboorte. In Johannes 1 wordt het ons nou verduidelijk. Je moet Jezus aannemen om herken en om gloeien. En dan word je niet. Je wordt uit God geboren. Nou verander alles. Jy is niet gemaakt. Vir Godse koninkrijk. Sê, dit is wat Jezus ons leer in die gebed wat hij ons leert om te bid. En dan gaat het nie meer oor jouw naam nie, maar oor Godse naam. Oor sy eer. Gaan oor sy koninkrijk, niet jouw klein koninkrijk nie. Dit gaan oor God se wil. Ook in jou leven. So kom ons gaan volg die tekst en ons lees verder vanaf vers 16. Jesus is steeds bezig om met Nicodemus hier te praten. In die baie bekende vers. God het die wereld so lief gehad, dat hij sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het nie sy seun naar die wereld toe gestuur om die wereld te veroordeel nie, maar sodat die wereld deur hom gered kan worden. Wie in hom glo, word nie veroordeel nie. Wie nie glo nie, is reeds veroordeel, omdat hij niet in die enigste seun van God glo nie. En so kom die scheiding. Die licht het naar die wereld toe gekom, en toch het die mense eerder die duisternis as die licht lief gehad. Want hulle dade was sleg. Elkeen wat kwaad doen, haat immers die licht, en kom nie naar die licht toe nie. O, mense, dit klink so bekend. Want die mense het gemakkelijk geraak in hulle korruptheid aan die donkerte, zodat sy dade nie aan die kaak gestel moet word nie. Maar, wie volgens die waarheid handel, kom naar die licht toe, zodat het duidelijk kan blyk dat sy dade in gehoorzaamheid aan God gedoen is. Godse wil, Godse koninkrijk. Als het donker word, moet ons een keuse maak. Een keuse vir die licht, een keuse vir die waarheid. Een keuse om in gehoorzaamheid aan God te wandel. Sien, hierdie mense wat vraag, wat moet ek dan met Jezus maak, en so gewoond geraak het aan die donker, dat hulle thuis is daar. Hulle soek nie die licht nie, want in die donkerte kan hulle lekker wegsteek. En dit klink vir ons so bekend. In die Romeinse Rijk was het nie veel anders nie. Die korruptheid daar het ook hoogtey gevier. In die vroeë eeuwe was het die Romeine nie die volgelinge van Jesus Christene genoem nie, maar slechts mense van die weg, of people of the way. Nou, baie skrywers skryf daar oor, en een van die interessante boeken daar oor, is geskryf die Rodney Stark, en hy skryf oor, of die boekse titel is The Rise of Christianity, en dan die onderskrif van hierdie titel sê, Explaining How Christianity Grew. Nou, die Romeinse Rijk praat van vir 'n lang tyd van die volgelinge van Jesus as mense van die weg. Hulle het 'n ander lewenstyl gehad. As ons gaan kyk na wat die sensusse gesê het in daardie dae, vanaf die jaar 37 na Christus tot 350 na Christus, sien die mense 'n geweldige impak wat die Christene gehad het in die wêreld. En hoe hulle getalle groei. Vanaf so plus minus 7000 in die jaar 37 na Christus, as ons gaan kyk na die bronne wat die Romeine vir ons gelos het en hulle geskiedskrywers, tot in die jaar 350 na Christus groei hierdie getal Christene na 34 miljoen gelowiges. 56% van die Romeinse Rijk was Christene. Hoekom die jaar 350? Want dit is min of meer die tyd toe Constantijn tot bekering kom, die keizer op daardie stadium, en hy die Christelike geloof staatsgodsdienst maak. So hoekom groei die Christelike kerk so vinnig? Natuurlijk deur die krag van die Heilige Gees, die belofte wat Jesus het, jy sal krag ontvang om my getuies wees. Maar het was nie so makkelijk nie, hierdie mense was onderdruk, hulle was beskou as 'n sekte van die Joodse geloof. Hulle is nooit erken as 'n godsdienst nie. Hulle was net people of the way, mense van die weg. So, ek wil 'n paar dinge vir ons duidelik stel, as ek hieroor gaan gesels. Kom ons hou ons fokus op hierdie skuifie. Rodney Stark in sy boek, The Rise of Christianity, het 5 basiese dinge geïdentificeer, dat hy sê wat Christene gedoen het, en wat hulle laat groei het as kerk of getal gelowiges is, deur die krag van die Heilige Gees. Hierdie mense het anders geleef, as die Romeine. Hulle was anders,
as die mense van die wereld. Hulle was in die wereld, maar nie van die wereld. De twee tekste ondersteun dit, as ons nou Johannes 1 en ook Johannes 3 in gedagte hou. Romeine 12 vers 2 sê, julle moet nie aan hierdie sondige wereld gelijk word nie, maar laat God julle verander die julle denken te vernieuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat voor hom goed en aannemelik en volmaak is. Om anders te wees as die wereld, as hierdie sondige wereld, nie daarin gelijk te word, moet jy toelaat dat God jou denken vernieuwe. Dit bly wedergeboorte, die woord kom terug en oor na ons toe. Dan kan ons sy wil onderskei. In Filippense 2 skryf Paulus ook, doen alles sonder kla of teepraat. Dit was die ritme van mense van die weg, people of the way. Sorg dat julle bo alle verdenking staan en opreg bly. Onberispelike kinders van God, te midde van ontaarde en corrupte mense, mense van die duisternis, tree onder hulle op as ligdraers in die wereld, dier die woord van die lewe uit te dra. Die woord van die lewe is om te getuig oor Jesus Christus, en jy tree anders op. Onberispelik, niemand kan een vinger na jou wys as jy onberispelik is nie. Die volgende punt wat Staak uitwys, is dat mense van die weg, mense was wat omgegeet en ander gehelp het. Nie een typische eigenskap in die Romeinse tyd nie. Hulle het nie omgegee vir ander mense omring. Hulle was nie opvaardig teenoor ander mense. Het was nie een karaktereigenskap van hierdie mense nie. So, liefde is met ander woorde uitgedeef. Jesus sê in Lukas 6 vers 31, behandel ander mense soos julle self behandel wil word. Sien, Jesus verkondig hierdie paradox liefde. Hy sê, jy moet jou vijande lief hê. Die unlovables, wil ek hulle noem. Matteus 5 vers 43, het ons moes nou rikkie terug by stilgestaan, waar Jesus hierdie paradox sê, jylle moet jylle vijande lief hê, bid vir hulle. Want God gee reën en son oor goeies en slegtes. Tree op soos wat jylle hemelse vader sal optree. Johannes 13 vers 34 en 35, hieraan sal die mense weet dat jylle my disciples is, as jylle mekaar lief het. Romeine 13 vers 8 skryf Paulus, jylle moet niemand iets verskuldig wees nie, behalwe om mekaar lief te hê. Die mense van die weg was anders, want hulle het omgegee, nie net vir mekaar nie, maar ook vir die ander mense, die nie gelovig is nie. En hulle was opvaardig. Mense, is dit 'n waarde wat ons weer nodig het? As jy so optree, bevestig ek jou gehoorsaamheid, maar ons het dit meer nodig. Die volgende ding, wat Christene of mense van die weg uitgeleef het, was hulle familielewe, hulle huwelikslewe, het sekuriteit gebied aan die wêreld van die dag. Huwelik in families was die hoekstene van die samelewing. Ek dink so baie mense ken Efesiërs 5 vers 22, maar hulle lees die lekker saam vanaf vers 21 tot 32 in die hele gedeelte, nie val ons mans nie. Wat sê dit begin so, vers 21 sê, mans en vrouwens, julle moet uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig wees. Behandel mekaar met respect. En dan sê vers 22, vrouwens, julle moet aan julle mans onderdanig wees. En dan stop ons manne daar. Maar dan staan nog verder in die sin, soos wat die kerk aan Christus onderdanig is. Die ou huweliksformulier het gesê, en alles wat reg en billik is. Ons moet daai gedeelte weer gaan lees. Waar kom nie vir oggend tyd nie. Maar daar is eintlik net twee dinge wat van vrouwens gevra word, maar min of meer, ten minste 8 dinge van mans. Ons moet ons vrouwens lief hê, ons moet hulle koester, ons moet hulle wy aan God, ons moet hulle rein hou. Ongekend in daai tyd. Mans het hulle vrouwens nie mooi behandel nie. Huwelike en families was die hoekstene van die samelewing. Kolossense 3 vers 19 sê, mans, julle moet julle vrouwens lief hê. Moenie die lewe vir hulle bitter maak nie. Hoekom sal dit aangespreek word? Met ander woorde, die wêreld het anders opgetree. Hulle het dit bitter gemaak vir hulle vrouens. Kinders, wees in alles aan julle ouers gehoorsaam, want die Here verlang dit van kinders wat in hom glo. Vaders, moenie gedurig by julle kinders fout soek dat hulle moedeloos word nie. Sien as hy kritiese ingesteldheid van die wêreld. Wat net altyd kritiek lewer en fout soek. Dis nie hoe ons optree nie. Dis nie hoe ons moet wees nie. Dis nie deel van ons waardes nie. Die vierde ding, die Christene, die people of the way, mense van die weg, het die verskillende ismes aangespreek van hulle dag. Rodney Stark noem het racism, classism, sexism was addressed.
Ons gaan kyk na skrifgedeeltes wat weer Paulus vir ons gee. Almal was gelijk in 'n Christelike samelewing, in 'n geloofsfamilie, konteks, gemeente. Hulle het almal gelijk hanteer. Dit maak nie saak of iemand Jood of Griek, slaaf of vry, man of vrou is nie. In Christus, Jesus is julle almal een. Hy sê in Kolossense 3, 'n ander vers daar in vers 11 sê, hier is dit nie van belang of iemand Griek of Jood is nie, besny of onbesny nie, nie? Andertalig, onbeskaaf, slaaf of vry nie. Hier is Christus alles, een en allemaal. Hulle het die ismes van hulle tyd aangespreek. Klassisme, rasisme, seksisme. Hulle het gesê, ons is allemaal gelijk. Christen het opgestaan in geregtigheid. Hulle profetiese stem laat hoor. Die laaste ding wat ons sien in hierdie mense van die weg, en hoekom hulle op die einde in getalle groei, is ons verheug ons ook in die swaar kry. Van ons weet, swaar kry kweek volharding, en volharding kweek egtheid van geloof, en egtheid van geloof kweek hoop. En die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort, deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Mense van die weg was taf, hulle was betroubaar. My vyfde eienskap, ek het nou per ongeluk vinnig oor het gegaan. Hulle was betroubaar. Hulle het hard gewerk. En hulle was eg. Hulle was mense van die waarheid, soos wat het mense van die lig betaam. Is dit die waardes wat ons weer nodig het, as mense van die weg? As het donker word rondom ons, dan is het nodig dat ons meer ons ankers moet vastslaan, ons tenttouwe weer moet hervestig in ons waardes van wie ons is as gelowiges, as mense van die weg. In 'n wêreld wat al meer korrup raak, het ons dit nodig om as Christene uit te staan. So, as het donker word, moet ons anders kyk as wat die wêreld kyk. Weet, daar is lig en die lig is Jesus. Wees daarom die verandering. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons weet, U is die lig. En dit is so belangrijk in die tyd, dat ons nie net kennis neem van die lig nie, maar dat ons die lig aanvaar en aanneem en toelaat om ons te verander, om in die lig te wandel, as mense wat omgee. Anders is as die wêreld, breek met sonde, wat mense, Here, met respek behandel, wat waardes vestig, ook in ons huwelik, van wederzijds respek en gelykheid, wat, Here, ook betroubaar en hardwerkend is, wat kan volhard, wat taf is, Here, wat nie halwe werk nie, soos U ook, Here, Filippense 1 vers 6 sê vir ons, dat U sal klaarmaak in ons wat U begin het. U doen ook die halwe werkie. Dis goddelike karakterdinge hierdie. En ons het nodig om te volhard daarin. So ons kom na U toe, Here, en vra deur die Gees, help ons vas te staan en te volhard. Die wêreld brand, die wêreld bloei, die wêreld is donker, pikdonker, as gevolg van duisternis. Here, die bose het nie oorwin nie, en sal ook nie oorwin nie. So help ons om vas te staan in hierdie waarheid, want U is die oorwinnaar, Jesus. Mag ons U lig laat skyn, mag ons U lig vier, mag ons U lig aangee, en mense na die lig toe bring, sodat hulle ook mense van die weg kan wees. Ons bid dit in Jesus' grote naam. Amen. 'N baie geseënde dag vir elkeen. Ons gesels Woensdag verder oor hierdie teksverse, en dan gaan ons 'n bietjie op 'n ander manier daaruit fokus. Mag die Heer jou seën, mag die Heer jou beskerm, mag die Heer in sy genade en liefde jou omvou en vir jou lig bring. En mag hy jou gebede verhoor en aan jou sy vrede gee. Amen.